Kijk ik voor jou. Hallo, welkom bij Farmspace. Recht staan hier bij die Drakensberger, zwart op groen. En dit is ons vir die manne bitter mooi en mense wat hard werk aan hulle bemarking, hard werk aan hulle beeste en hard werk om 'n toekoms vir die ras te maak. En hierdie man het altyd planne en stories. Johan Fourie, gaan my 'n bietjie meer vertel. Johan, hoe gaan dit? Goed en met jou? Nee, baie gedankie. Waar in die wêreld bevind jy jouself elke dag? Ek het 'n ander beroep. Ek is 'n chirurg, so ek is in klerksel. Maar ek boer ook al vir 'n want ek kan onthou boer ek al met Drakensberger as my pa eintlik en dan ek nou maar op. So ek het grond hier tussen Terdum en Bommerastad en dan grond daar naby Brei, daar naby Toska, daar in die Malapo. Op Drakensberger. Maar as jy sokke diere het wat so na jouself kyk, hoef jy mos nie elke dag op die plaas te wees nie. Dis ook nie elke dag daar is nie. Johan sê vir my jy vise-president van die genootskap. Julle het nou onlangs het julle gesel het dingskram gehad. Julle het 'n naam daarvoor gehad, 'n kudde 100. Kudde-Dink 100. En die hele ding daar was om te sê, waar staan die ras na 25 jaar? Waartoe gaan julle? Wat is julle plan? Geef my 'n bietjie agtergrond, 'n bietjie oor die ras, oor hierdie besprekings, oor hierdie beplannings, wat som 'n bietjie raai vir ons mooi op. Kyk, toe die reiger en die tyger en die Titanic in die Kaap aangekom het, nee. Toe staan Maria so daar op die boot. Toe sê sy van Jan, jees, kyk hierdie klomp swart beeste. Daai swart beeste is die Drakensberger wat vandag hier is. 370 jaar. So deur oorlewing en deur verandering en aanpassing en verbetering het ons 'n ras wat nou 76 jaar oud is amptelik herken. En ons het by mekaar gekom en gesê 75 jaar, waar gaan ons wees as ons hoe gaan ons by 100 jaar uitkom? Wat het ons verander? En ons het vir 2 dae lank die genootskap in die teelers by mekaar gehad en gesels oor wat doen ons goed en wat doen ons verkeerd. En die slotsom wat ons by gekom het was dat ons al die kenmerke wat almal altyd vertel van aanpasbaar en melk vrugbaar en vrugbaarheid. Ons is tevrede met dit. Ons het dit. Maar as ons gaan herleef, as ons wil oorleef met beesboerdery, gaan ons moet leer om meer afhanklik te wees net van gras. Met minder insetkoste, minder mielies en watter bees gaan vir jou beter daarvan. Wat wil jy hê? Medium room, inheems, gladde haar, regte bouvorm, baie voordele van teelers wat goed doen met haar lewenslandbou. So jy moet jou bestuur begin verander, jou gras aanwending moet beter wees, jou weidingsdruk moet verander, anders gaan landbou, dit gaan te veel raak. Ja. En dis die ras is perfek gepositioneer. Net op met in die media, daar's baie voordele. Ek dink ons praat, ons sien dit nou juist, ons weet ons gaan nou weer, kyk vir ons bietjie nou weer in 'n droë tyd ingaan. Ja. Weer 'n draai, ons gaan nou weer sien in 'n paar jaar siklus waar ons nou mense gaan weer met planne maak en 'n mielieprys wat ons onder druk sit, 'n voerprys onder druk sit en ons wat ons medisyne moet invoer, raak dit regtig duur om 'n beesboer te wees en winsgewend te boer. En dan die ekonomie wat ook nog druk om al hierdie positiewe goedjies uit te lig. En ek dink dat dit maak vir julle dan natuurlik is dis maar of meer hoekom julle op daai besluit gekom het te sê maar ons moet 'n vleis per hektaar kilogram per hektaar. Moet ons begin nastreef. Dit kan nie anders nie. Bewese gehardheid seleksie. Bosheid weerstandig. Jy kan selekteer daarvoor, maar jy kan nie almal kan nie uitbrei nie. Almal kan nie nog grond koop nie. So jy moet vertikaal groei. In jou bestuur, jou besluite gemaak dat jy meer diere kan aanhou en meer kilogram per hektaar produseer. En watter ras is beter as dit? Hy's perfek, perfek gepositioneer. Jy kry 3 groepe. Jy kry ouens wat dit reeds doen. Hulle weet die Drakensberger werk vir hulle gaan nie verander. Dan kry jy die ouens wat hulle is onseker. Presiese mense, die ou wat 'n besigheid het, hy gaan verkoop, hy wil boer. Hy wil weet hy gaan met 'n beesboer wat hy nie in die winter tonne voer met ander en medies met ander. So as hy bietjie uitvind en ons bel en die genootskap kontak, gaan hy die inligting kry. Dan kry jy ou, hy weet glad nie waarmee hy moet boer. Hy moet net na die onderhoud luister, dan gaan hy weet wat hy moet doen. Maar ek dink ook deel van dit as deel van die Drakensberger is deel van die beesbedryf speel 'n belangrike rol om te wys dat daar 'n ander manier is om met 'n bees om te gaan. Om 'n bees te selekteer op funksionaliteit wat op 'n of ander dag op die veld kan werk, wat op 'n of ander dag my geld kan maak van gras af.
en die refoer kan doen. En dit is natuurlijk vir die manne wat net beesboer, een kardinale dat terugkom. Dit is kunstmis, ons kan nie meer gras plant, want dit is die kunstmis ongelooflik duur. Ons moet nuwe planne maak. Die hele herlewingslandboubeweging dwing mense om meer somme te gaan maak. En al het jy 1000 hektar of 5000 hektar mielies, as jy die berekening maak, dan kost die mielies wat jy in die bees insit, jou ook geld. Hierdie beeste maak wins uit gras uit. Dit is een grasvreter en ons hele missie 75 na 100 jaar toe is hier een productieve beest wat effectief op gras kan functioneer. En die Drakensberg het dit perfect. Waar jy in die land ook kan kyk, sal jy voorbeelde kry. Ja. Goeie laatste wat ek by julle verhoor is, as ek kyk waar ek baie Drakensberg sien, as ek rondrein, ek rij nog al die plat in die land draak, sien ek het is in die sierwereld. Het is rarig, al wat het bitterkoud is, jy het lyk of het is Leidenburg en het is Dulstroom, en die plek het, hulle het groen gras of 3 maande van die jaar, die rest van die tyd sit koud en mislik, en het is sier, en jy sien nie baie ander beeste daar nie, jy sien nie Drakensbergs uitkom, is dit een van die dinge wat julle rarig opvoel, is het truit maak van die beeste sê, maar hy sal hierdie sier onsmakelike gras in vlees omskep. Die beeste doen het, oor die 70% van die stoetkeris is in Mpumalanga en in die Vrystaat. En die siervel, die baie koue, die vinnige herstelvermoë in die winter, die verdraagsaamheid rondom sneeu is 'n absolute raskenmerk. En die teenoorgestelde geld ook in die warmer dele, in die Kalahari en in die Malapoe en in die Karoo gedei die diere. Hulle doen verskriklik goed daar ook. So, dis ek ken my, en dis ek om my die Drakensberger genoem word, want hulle die ras uiteindelik benoem, so hulle om een naam moet gee, dis sê hulle, maar kom ons gee om die naam waar die beest die mak die meeste voorkom, aan die voetgange van die Drakensberger, en dis waar sy naam vandaan kom, so hy het sy merk daar gemaakt, maar die uitbreiding dier die rest van die land, hy is daar net so aanpasbaar. Johan, dankie vir jou tyd, dis lekker gewees, en sterk met al jou planne, en dit klink is lekker vir my as boere, meer planne het as probleme. Dis verseker so, baie dankie, waardeer, dankie. Hasse, hier so van Nampo 2023 af, hier so is ons maak amper klaar, toch so 5 of 6 onderhoude van my kant af oor, en maak seker jy gaan kyk het alles op Farmspace en op die Nampo app, daar is toch baie eng, moet nie die virtual tour vergeet nie, jy kan deur Nampo loop, sonder om hier te wees, dis nou vir die mense wat stroop en plant. Tot die volgende keer, tot ziens.